Cheers, julle ouens. Cheers. Just first of all, thanks a lot to Andre and all the guys for inviting me. This is my first Tsemp hunt. Really great stuff, really a great bunch of guys. Just to everybody, JP, jy bly nog steeds 'n poes, okay? And you guys must have fun. And thanks, for the trip. Tsemp manne, hierdie is 'n eer en 'n voorreg om hier te wees. Ons het alweer soveel gees, pret, alles saam. Hierdie mense. Wat 'n voorreg om hier te wees aan almal, aan ons liewe Vader, dat ons hier kan wees. Hoop ons bly veilig. Ek dink ons sal veilig bly. Ons glo ons sal veilig bly. Alweer. Op 'n great set. Ja, eerste Tsemp was op my boys. Baie lekker. Goed opgevog gisterand. Baie kwaad vir myself en vir pypies die naai. Maar ek geniet dit baie lekker. Saam met klomp boys en dan vanaand is ek in Kali. Dis wat ek veel kan sê. Dankie. Ons is hier by die Tsemp Jag 2021. Groot voorreg om hier te kan wees wanneer ons COVID so rampant hardloop. Andre, baie dankie manne. Hierdie jag wil ons graag sien hoe skiet klein Tsemp dink mis of kwessies en ons maar kyk. Andre, baie dankie weer eens en boys, baie dankie vir die voorreg. Kom ons geniet hom. Hoi boys, baie dankie vir Tsemp 2021. Een groot voorreg weer eens, Oldman, duisende dankies en al die manne wat betrokke is. Al word ons P gevloek en al word ons maas gevloek, julle bly bo baase. Dankie manne. Jesus, I can't think of something because I'm fucked. Let me think of something. Take it down. Jesus, this bush is nice. Yeah, you sassy man. Yes! Marie. Hey Marie, kom sit jou poes. Kom. Ja man. Nee. Daar's geen godse manier om breek my af te. Hier was. Cheers manne, op die Tsemp. Ek weet jy moet net so opval. Yes!
ook. We kick him in! Ja, jou poes. Jesus. Ai. Maak dit stop. Wag, 1, 2, 3. I'm alive. I can survive. A 6.5. I'm still alive. We used to be four. We are still four again. We've met again. Papa, wat lê daar? Hierso. Wag. My, Ja, papa, kyk hierso. is dit Kykie. Ja, is dit my tand? Dis oom. Kraai maar. Kom ons Tsemp. Piss more. Piss more. Oh shit. Piss more, please. Piss more, don't piss now. Desaturate it. So of dit is nou kort. Bietjie boelie beef hierby gooi. Nog 'n Is dit jou net daai? Waar is jou dokter? Alles in orde. Gebore poes. Wat was die poesvraag? Fuck you. My poes brand. Ja, dis hy tog my rok poes ek weer. Nee, myne is fucking hier, my chop. Gaan kyk my sy kop gekrap, skiet jy hom deur die kop en sy been. Hy het 'n klap gepak. Alweer, moet ek weer interraai. Ek wil net vir julle sê, dis lekker om die somlied te wees. Die enigste proper Engelsman. Ons waardeer hom. Daar, dit want ons pypies. daar's my hele interview in sy poese. My broer. I did survive. Wees môre, wees môre. 6.5. I'm a fun and still alive. 6.5. Tsemp na ons klas. Ek wil net sê nee, niks sou moontlik gewees het sonder Driekie nie. Dankie Driekie. Thanks, Mexican. Dankie. Baie Hy sê kan dankie. Ek het 'n lekker tyd gehad. dankie dat jy my wag heb. Ja, kom ons bid gou saam. Maak hierdie Haal ons hoetjies af en ons Julle dankie vir hierdie groot voorreg. Ons weet ons land en die wêreld is nie op 'n lekker plek nie, maar ons kan hier staan en ons kan mekaar geniet en die tyd geniet. So dankie sê vir veiligheid. En dankie dat Micah Mining sterk staan. Dankie vir ons wortels en dankie vir al die harde werk van elkeen wat hier staan.
Vir as jy die voedsel aan ons liggame, Here, en die hande word voorberei. Amen. Amen. Joseph, kom on! Voor die kamera kom. Maar nee, jy moet hom gooi, jy kan hom gooi toe nie, lekker harde stem. Ek weet nie. Ja, met die mic. Kom Taliban, gooi hom Kolo Game Lodge. Okay. 2-3 Kolo Game Lodge. Tsemp. Ja. Alright, 1, 2, 3. 2-3!